wijs jullie gaan gewoon nou doen ons die om hem een beetje meer kleur te geven. Goed. Wat jy nodig het is somme gewone artist brush kwaste, dan jou verf. Ek gaan nou 'n bietjie rondspeel met tulip wat 'n swart is. As jy kyk, dis Calamese tulip. En dan desert rose wat half so sand beigerige gekleur is en dan ons coffee tree wat 'n bruin is. Goed, nou vir hierdie effek meng jy 50-50. Verf en water. Jou consistency moet so waterig as moontlik wees. Dis nou ook nie heeltemal net 'n perfekte ding nie. Jy kan hom dunner maak of jy kan hom dikker maak. Nou goed, daar so lank die blou, ag die bruin ene, dan doen ons nou die swart. En elkeen het nou maar sy eie kwas, want ons kan nou nie die kleren meng nie, dit gaan nou nie so vars lyk nie. Goed, en dan nou die laaste kleren wat ons dan nou vat, is die Desert Rose, een van my favorite kleren. Daar sy, ek gaan hom vat. En dan gaan ons nou begin, jy vat nou jou, as hy nou lekker droog is, dan begin jy nou, en jy kan hom nou net so vat, dat hy lekker waterig is. En daar is nie 'n perfekte manier, jy moet dit op 'n sekere manier doen nie, en dan as jy nou so ongeorganiseerd soos ek is, dan gebruik ons hom nou hierdie vir water. En dan kan jy, as jy hom nog dinner wil hee, dan al wat jy doen is jy maar so. Een lekker deel is, dit word verskrikkelijk vinnig droog. En as jy hom dan nou wil bietjie afwater, laat hy nie so bruin is nie, dan sit jy net, drip jy net jou gewone water op. Goed, dan gaan ons nou na die swart toe, maar ek wil die swart een bietjie ligter hee, so ek gaan hom daar begin. En ek leer met so'n bietjie van inloop. Ek hou daarvan dat my bodem dalk 'n bietjie donkerder is. So jy kan hom nou afwater of jy kan hom nou, sou jy nou wil dit donkerder hê, dan kan jy wag dat hierdie laag droog is en jou volgende laag doen. Hierdie is soos een watercolor effect wat jou papier sou doen. Hierdie is nou maar net wat jy dit hier doen. Dit is een vreselike lekker morsige besigheid. Maar ja, en dan as jy nou die meer die witterigheid wil inbring, dan kan jy hom nou so vat. Jy kan nou natuurlijk gaan in jou peonies jou spierwitte insit. Alrede is wil nie heeltemal om so wit gehad het nie. Daarin kan julle wel sien dat ek by jou nie ingesit waar ek die wit meer gebruik het, maar vir hierdie doeleindes en daar waar my seeperkie is, kan jy ook nou gaan en jy kan die verskillende kleren gaan ingooi. So jy kan hom sit en dan druk jy hom af, laat hy een bietjie loop. En dan kan jy nou weer gaan na jou swart toe en jy kan jou swart gaan doen. En dis hoe jy so makkelijk soos wat dit is om 'n ding daai bietjie iets anders geit in hom te gee. My lewe is reg, hoef jy alles nie in die lewe so te wees nie. Ach, nou, gooi ons om maar so. Dan kan jy nou weer inkom en jy kan jou baadje bietjie insit dat hy loop.
En hier kan jy nou om teen die sy laat gaan, dat hy so'n bietjie van 'n loperige effek maak, en daar het jy het klaar weer 'n nuwe kleur, want die kleure meng nou. Dan hierdie bruin gee hom nogal 'n bietjie daai patina effek. En as jy nou voel hierso is te veel swart, dan gaan jy die bruin inbring. En ek hou van die donker daaronder, so ek hou daarvan dat hy so maar bietjie meer van 'n donker bodem het. En dan daar is hy so te sê klaar. Jy kan nou self besluit as hy droog is, as daar nog plekke is wat jy dalk ander klere wil insit, dan is jy welkom om dit te doen. Maar daar is hoe om iets wat in jou kas lê en nie vir jou 'n betekenis het nie, te laat inpas by jou nuwe dekor. En daar is hy julle, dit was die maklike video vir vandag. Ek hoop julle het dit geniet en ek hoop julle gaan speel 'n bietjie by die huis. Lekker dag almal, bye bye.